Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir elkeen van julle 'n gebed te kan bid. Ek hoop julle is reg vir hierdie nuwe dag in ons lewens. Kom ons bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid, baie baie dankie vir 'n nuwe dag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, baie dankie dat U ons gespaar het om hierdie dag te kan betree. Vader, ek bid vir my boetie en sussie, mag elke een van hulle 'n suksesvolle dag hê. Ek bid vir voorspoed deur hierdie dag. Here, ek bid dat U asseblief hulle hande sal aanraak, Here, dat dit wat hulle voortbring, liewe Here, mag daar guns op dit rus. Ek bid, liewe Here, dat U goedheid met elke een sal wees deur hierdie dag. Mag elke een, liewe Here, gevul wees met wysheid en krag vir alles wat voorlê vandag. Ek bid, liewe Here, vir goeie moed en positiwiteit deur hierdie dag in Jesus Christus naam. Vader, sal U asseblief elke boetie en sussie beskerm en ek vra dat U asseblief elkeen sal veilig hou, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed vanoggend. Dankie Here. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd tot vanaand toe. Totsiens julle.